Hooglied, vers vir vers, Hooglied 2 vers 1. Beauty Fests, heerlikheid en trophy wives. Hooglied 2 vers 1. Ek is 'n Narson van Saron, 'n lelie van die dale. I am myself, to no one there, and no one heard at all, not even the chair. I am my cries, I am, said I, and I am lost, and I can't even say why. I am, doetjie, doetjie, doetjie. Vul in die leemtes. Wat sê jy van jouself? Ek dink die grootste downfall in die Christelike geloof is ons insecurities. Ons voel nooit ons is goed genoeg nie. Wat as ons ook, soos die bruid in hierdie versie net kan sê, kyk na my, bestudeer my, leer by my, want ek is 'n pragtige roos of 'n sagte lelie. Paulus skryf ook in 1 Korintiërs 11 vers 1, leer by my, kyk na my. Mag dit die gebed wees van elke gelowige die jaar. Wys my, Here, wys my watter unieke eienskappe het U my ingeweef wat ek tevore moet bring. Ek het 2 jaar terug die Gallup Strength Test gedoen en ek sal dit ten sterkste vir elke persoon aanbeveel. Want om te weet wat is jou sterkpunte en dan daarop te begin fokus, dis hoe ons groei, dis hoe ons die heerlikheid van God manifesteer hier op die aarde. Ek was nou onlangs 'n toeskouer by 'n matriekafskeid. Dit is 'n beauty fest, hoe elkeen van daardie pragtige dogters net die hele jaar al beplan het aan hulle perfekte uitrusting. Almal vef rondom hulle. Die naels word gedoen, juwele word aangekoop, hare word beplan en dan uitgevoer. Dalk het elke vrou 'n jaarlikse vrouewees beauty fest nodig, net om weer soos 'n prinses te voel. Met mooi juwele en almal wat net ooh en rondom hulle. Dalk het ons meer nodig om die skoonheid in ander raak te sien. Maar dis eers wanneer ons die skoonheid in onsself kan raak sien, wanneer ons die skoonheid in ander gaan begin raak sien. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Saron, of die vlakte van Saron, word vergelyk gereeld met God se heerlikheid. Jesaja 35 vers 2. Dit sal lustig bloei en juig en met gejuig en gejubel, die heerlikheid van Libanon is aan hom gegee, die sieraad van Karmel en Saron. Hulle daar sal die heerlikheid van die Here, die sieraad van ons God. Die naam in Hebreëus Saron is afkomstig van Yashar, wat beteken to be pleasing, be agreeable, be right, figuratively. En die heerlikheid waarmee Saron vergelyk word, beteken the state of excelling in anything. Mag ons daagliks bid, Here, wys my U heerlikheid binne my. Wys my wat dit U in my ingeweef, wat maak dat ek is in the state of excelling. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met.
nadat die bruidegom vir haar gesê het, sy moet oë hê soos duwe. Nou sien sy nie meer haar insecurities raak nie. Sy sien nie meer haar brein verbrande lyf nie. Sy sien haar skoonheid raak en sy proklameer dit oor haarself. Dit is waar God wil hê ons moet wees, om die mooi in onsself raak te sien. Het jy al opgetel dat mense met selfvertroue net mense oor die algemeen is wat ander mense na hulle toe aantrek? Beauty attracts the beauty. Ons het een keer sulke identiteitskaarte gemaak om prentjies uit tydskrifte te gaan uitknip wat ons verteenwoordig. Dit was so 'n fun ondervinding. Ek beveel dit vir almal aan. Kom aan, doen dit saam met jou vriendinne, maar gaan vra vir gereeld vir God. Wie is ek, Here? God wil nie net hê ons moet goed lyk nie, soos die probleem met meeste trophy wives. God is nie op soek na trophy wives of trophy children nie. Hy wil hê ons moet goed voel oor onsself ook.